maatjies. Dit is Silly en Pip en welkom by nog 'n episode van Pip leer om te teken. Vandag gaan ons vir julle stap vir stap wys hoe om my gunsteling dier, 'n walvis, te teken. So kry jou papier, jou potlood en sommer al jou inkleurkryte en hier gaan ons. Om ons walvis te teken, begin ons deur 'n groot ronde boogie te maak. Ons bring dan die boogie af onder toe. Dit lyk amper soos 'n eier, maar ons maak dit nie toe nie. Bring dit 'n bietjie verder weg van die kant, want nou teken ons die walvis se stert en ook sy twee vinne wat aan die eindpunt van sy stert is. Das sy. Kyk net hoe oulik. Nou gee ons ook vir die walvis 'n vin aan die binnekant wat lyk soos 'n handjie. Een aan die ander kant ook. Das sy. Nou teken ons die walvis se maagie. Ons gaan vir hom so 'n paar streepies aan die binnekant van sy maagie maak. 1, 2, nog 'n streepie. Kyk net hoe mooi. Ons het 'n vriendelike walvis. So ons teken vir hom twee oulike oogies, twee ronde wangetjies en 'n groot glimlag. Nou vir die gaatjie bo waar hy sy water uitspruit. Kom ons teken nou water wat uitspuit. Ons maak sommer so en om dit te laat lyk soos waterdruppeltjies, groot waterdruppels, teken ons dit bymekaar. Kyk net hoe oulik lyk ons walvis. Nou is ons gereed om ons walvis in te kleur. Ek vat sommer blou en begin dadelik die water in te kleur. Nou vat ek pers om my walvis in te kleur, want pers is my gunsteling kleur. En natuurlik om die walvis se maagie in te kleur, vat ek 'n ander kleur. Hierso gebruik ek sommer 'n ligte pink. Onthou, jy kan sommer enigiets gebruik om jou walvis mee in te kleur. Ek hou van oliepastel. Nou maak ek sy wangetjies en daar's ons walvis. Maatjies, kyk net daar hoe pragtig mooi is ons prentjie van ons walvisvriend. Jy kan jou walvis net so groot teken, net soos wat jy wil. Onthou ook om asseblief vir ons julle mooi prentjies in te stuur wat julle geteken het. Vra vir julle mamma of pappa om julle te help en stuur dit na ons Instagram, TikTok of Facebook bladsy toe.